Kurt Wessel strijk die achterdeur op knip, tel die laaste krat op en stap naar die gehavende Nissan bakkie onder die aftak. Hy sit die krat op die sleepwaantjie neer. Dit was vroeger in Venter. Nou is jy in Flentertjie, dink hy en begin die vracht vastwoel met de nylon touw. Hy stap oor die verlate werf naar die cipresbome toe, steek vast en laat sy oë oor die geboue dwaal. Die hout en klipstrukture staan netjies en stevig, soos het altijd was, stevig en mooi. Nou behoor het alles aan een nieuwe eienaar. Vreemde voete sal op die bekende plaveisel en vloere trap. Ongekende persone sal in sy slaapkamer gaan rus, en sy kombuis voor sy AGA warm word. Kurt skud sy kop en hy kyk na die berge. Hy sien die malse groen van die denneplantasies oor elke hoogte en elke vallei. Kyk na die swart roof teen die westerlike hang, die roof van die laaste bosbrand. Swart en afskuwelik, swart en finaal. Hy maak die hekkie stadig oop, raak die klip meer sag aan, stap binne en maak die hekkie agter hom toe. Hy laat sy oë oor die grafte spoel, grafstene van sy voorvaders en familie, kopklippe van die Wessels familie. Stadig loop hy deur, opa Grootjie, opa, papa en by die laaste een steek hy vas. Dit is ook die nuutste, die best versorgste een, ook die kleinste. Op die graf lê daar verbleikte kranse, vars velblomme en een vars dennetakkie. Kurt sak op sy knie langs die graf neer en druk met sy linkerhand op die koel marbersteen terwyl sy voorvinger die skrif volg. Kobus, Marnus, Wessels. As die letters wasig voor hom word en hy kyk oor die stil kilgrafte heen en praat helder. Helder, maar met 'n skor stem in sy sagte stem. Sena, pa, ma, opa, oma en al julle, ek kniel nou vir die laaste keer hier, die laaste keer as die eienaar van Brakvlei. Die plaas is gister verkoop, verkoop aan een vreemde man met een vreemde van, maar ek wil hê julle moet weet, ek het geveg, ek het met al my krag geveg, maar die skuld was te veel. Hy kyk na die steen langsom en streel met sy hand oor die skrif. Trane loop ongehinderd oor sy wange. Maar ek het dit gedoen om die lewe van een Wessel te red. Al het my vrou Sue my en ons seun weggesmyt, het ek nooit nie. Hoe kon Sena help dat hy siek was? Een hemelkind met 'n stukkende haarkie, 'n haarkie wat al die dokters nie kon regmaak nie. Van Oos-London tot by die grote skuur, hulle het net my geld gevat, die dood het my seun gevat, en die bank het my plaas gevat. Sy stem breek, Jesus en rou, ek was net lief vir hom, soos julle vir julle kinders lief was. Kurt staan oorent en laat altyd sy hande op die grafsteen rus. Ek was net lief. Nee, ek is net lief vir my seun met die grasgroen oogies en die liefde daarin. Hy huil hard, skeurend rukte deur sy forse lyf. Uit sy sak al hy 'n kettie, direk styf om die mik gedraai en hy sit dit direk teen die grafsteen neer. Die mik kom uit die boom waarmee hy altyd gespeel het, Sena. Dis 'n regte hasrek, gekoop op Sutherheim. Joune, net joune, my stikkende ou Sena. Haastig loop hy na die hekkie, maak dit agter hom toe en draai om. Slap sag, Sena. Dankie vir 8 goue jare. Dankie paps en mams en al julle ander. Ek kom terug. Ek beloof julle, ek kom terug. Na by die aftak steek hy vas. Langs die ou Nissan staan 'n blink nuwe Jaguar. Langs die motor staan 'n jong vrou. Sy het 'n donker bril op, maar ten spyte daarvan is sy die mooiste vrou wat hy in sy lewe gesien het. Haar hare is so swart, dat die middagson steenkool vlamme daaruit slaan. Sy dra ontwerpersdenim, 'n rooi blouse en swart stewels.
Sy het even soelvel soos een lichte kleurige Indiër of een Latijnse persoon dank. May I help you? Sy kyk om vreemd aan en haar mooi mond kry so een snaaks trekkie. Die oor is onsigbaar achter die donker lense. Sy praat in foutloose Afrikaans. Jy moet meneer Koert Wessels wees. Ek is was die sien. Ek is verbaas dat hy steek vas en hy voel hoe sy wange warm word. Dat ek koelie Afrikaans kan praat. Sy lag sagies. Nee, ek bedoel dat u Afrikaans praat. Hy hoor homself stotter. Meneer Wessels, ek wil u een groot guns vra. Ek sal graag wil help, juffrou Singh, maar ek is die meer die eienaar. Een sekere meneer Silvano is die nieuwe eienaar. Ek is Basti Singh Silvano. Ek gebruik my oorlede manse van nog vir besigheidsdoeleindes. Ekskuus mevrou Silvano, hoe kan ek help? Deksels, maar sy is beeldskoon. Deur aan te bly in die plaas vir my te bestuur, meneer Wessels. Ek's jammer. Hy bly stil as die linker voordeur van die Jaguar oopgaan en 'n dogtertjie van so 5 jaar uitklim met dieselfde steenkoolhare as haar. Ma? Die kindjie kyk half verbaas rond, sien Koert en Storm nader. Haar stemmetjie helder. Wie is jy? Sy kyk na hom. My vader, sy het sien na sy oogies. Ruk dit deur hom. Sy vat my hand. Is jy my nuwe papa? Ek is so lief vir jou. Vir 'n oomblik is dit asof alles om Koert wankel. Hy knip sy oë en kyk weer. Dieselfde groen as Sena se oogies. Maar die gesiggie is pragtig. Die voorhoofie normaal en sy ook die gesiggie en die manier waarop sy na hom kyk. Hy voel die klein handjie in syne, voel die sagte warmte, die honger lee warmte. Hy hoor hoe 'n helder stemmetjie deur die gange van sy hart weergalm. Is jy my nuwe papa? Hy buk af, kyk in die grasgroen oogies en sê ewe sedig, Ons sal maar moet sien, Astra. Ons sal moet sien. Hy staan oorend sonder om 'n handjie te los en kyk vas na vas die sien. Sy staan doodstil, haar gesig onleesbaar en haar oë onsigbaar deur die donker lense. Hy staar haar aan, voel weer die impak van haar skoonheid, sien die hartseer trekkie om die vol lippe. Ek kan nie jou aanbod aanvaar nie, mevrou Silvano. Op my eie geboorteplaas in Kneg wees? Nee, ek glo nie ek sal dit kan doen nie. Ek verstaan, meneer Wessels, maar asseblief, haar Afrikaans laat haar in die steek. Hear me out, please. Hy knik sy kop. Sy stap na die Jaguar toe. Vroetel by die regterkant en dan met 'n gesuis sak die linker agtervenster. Sy maak die kattebak oop en haal 'n blou koelkassie uit. Sy loer skuins na hom. Kan ons nie dalk iewers gaan sit nie? Sy bloos en kyk verlee. Hy tree vorentoe, vat die kassie by haar. Toe hulle hande aan mekaar raak, voel Koert die elektriese skokke tot in sy voete. Hier's 'n klomp stompe onder die kareeboom. My seun het... Hy bly stil en loop vooruit na die boom. So 10 dree verder. Dankie. Sy haal 'n rooi plastiese bakkie uit. Los die kattebak so en loer by die oop agtervenster in. My seun lê nog hier agter en slaap. Jy lyk hopeloos te jonk om 'n ma van 2 te wees. Dankie. Hulle is 'n tweeling, binnekort 6 jaar oud. Sy vat die koelkassie by hom. Hierdie keer raak hulle hande langer aan mekaar. Demet, dink Koert, wat gaan met my aan? Die vrou is die eers van my nasie nie en sy ruk my voete onder my uit. Vaste sy die koelkassie op 'n stomp neer, maak het oop en haal 3 glase uit. Hier is rooi, groen en oranje koeldrank. Wat verkies jy? Sy lag effens en loer weer in. O ja, hier's 'n bier of 3 ook. Bier? Hy glimlag skewe. Dit kan net lekker wees. Dankie. Sy gee hom 'n blikkie kasel aan. Hy wys die glas van die hand. Sy skink 2 glase rooi koeldrank en gee 1 aan vir Astra. Moenie morsie my liefie. En gee haar dan die rooi plastiese bakkie. Gaan speel op daai groot klip met jou blokkies. Okay, mami.
Astra loer na Koert en glimlach breed. Hy glimlach net so breed terug. Hy knak die bier en licht het. Prost! Sy klink haar koelrand in die blikkie. Cheers! Jy wou praat, mevrou Silvano. Asseblief, Vastie, as ek mag Koert sê. Jy mag beslis. Jy praat goed Afrikaans. Maar wat is dit, Vastie? Hoe lekker rol die naam oor sy lippe. My ma was Afrikaans. Ons het in Botswana geblei. In my familie was die vrouwens Duits, Engels en Spaans. My voorvaders het blijkbaar liefde vir ligte vrouwens gehad. Sy sluk weer aan die koeldrank. Voor ek die plaas gekoop het, het ek alles van jou gehoor. Die feit dat jou vrou jou laat staan het, omdat sy nie kans gesien het om met julle kind saam te leef nie. Hy wil iets sê, maar sy lig haantjie. Skies, ek sal gauw praat. Ek weet dat behalwe sy siekte hy ook een swak haarkie gehad. Ook dat jy moes skuld aangaan om vir die operasies te betaal. Ek admireer dit, Koert. Min mense, veral mans, sal met die kind wat, sy sluk aan die koeldrank, Downs syndroom het, kan hanteer. Dankie. Waar is jou man? Vraai byna briesk en vir my haar oë. Hy het my alleen gelos net na die tweelingse geboorte. In week om precies te wees. 2 dae daarna het hy selfmoord gepleeg. Ekskuus, ek het nie besef nie. Kom ek wys jou iets Koert. Dan sal jy besef hoekom ek wil hê jy moet die plaas bestuur. Hy volg haar na die Jaguar. Sy wys na die oop venster en hy loer in. Dan styer hy terug, druk met sy hand op die motor se dak. Was bleek in sy gesig, kyk hy na haar. Dit was 'n lae houvasie. Ekskuus, fluister sy. Trane stroom oor haar wange en vlek die rooi bloes. Ek is so bitter jammer, maar ek is lief vir my kinders. Vergeef my asseblief. Steeds bleek in die gesig knik hy net en kyk weer by die venster in. Die seentjie lê op sy ruggie terwyl klein vingertjies met 'n rooi teddybeertjie vroetel. Die mondjie is half oop. Die voorkoppie is abnormaal groot. Die oog is diep gesonke en loer half skeel na Koert. Grasgroen oogies. Stadig draai om en kyk na die vrou. Vastie het haar bril afgehaal en die trane stroom ongehinderd oor haar wange. Haar mooi mond is vertrek met hartseer en skaamte. Het jy nog bier? Sy knik haar kop heftig. Kom ons gaan praat oor die werk. Hy vat haar hand en lei haar na die kareeboom. Sy glimlag en hy vee met die saktoek die trane af en kyk in haar oë. Gras, groen, oë. Gelees deur Margaret Bennett.